Goeiemôre en welkom terug by nog 'n video. Vandag kyk ons na die kolommethode waar ons gaan aftrek en ons gaan kyk na hoe om groot leensomme te doen. Somme soos hierdie waar ons moet meer as een keer gaan leen om die som te voltooi. Nou in hierdie geval het ons 300 minus 123. So wanneer ons nou die kolommethode gebruik en ons skryf dit onder mekaar, dan gaan ons sien dat ons gaan moet verskriklik groot leen. So kom ons gaan kyk hoe werk dit. Eerstens, kom ons skryf ons som onder mekaar. 300 minus 123. Nou moet ons regsbo begin. Ons gaan sien ons het niks om af te trek met die 3 nie. So dan gaan ons na sy maatjie langsaan gaan kyk. Nou as ons gaan kyk na sy maatjie langsaan, sy maatjie langsaan het ook nie iets om te leen nie. So ons gaan ons maatjie moet vra om by sy maatjie te gaan leen wat langsom is. In hierdie geval gaan hy 1 leen. So kom ons leen 1 heel links, dan bly daar 2 oor. Dan gaan daar enetjie oor hierdie kant toe, so dan het ons 10. Maar onthou, ons wil nie met hom eers aftrek nie, ons het gevra dat hy moet gaan leen. So ons gaan hierdie 10 ook enetjie leen, so dan bly daar 9 oor. En daar kom enetjie. So nou kan ons die som uitwerk. As ons geleen het van heel links af, dan het ons 10 minus 3, gee vir my 7, 9 minus 2, gee vir my weer 7, en 2 minus 1, gee vir my 1. Daar het ek my eerste sommetjie gedoen. Daar is wel 'n kortpad. Wanneer ons die kortpad gebruik, wat ek nogal sal aanraai, is wanneer jy so 'n som sien, met 'n klomp nulle heel bo, wees net versigtig as dit andersom is. Kan ek heel links heel eerste gaan leen, 2, en omdat ek sien ek gaan heel regs eerste begin, sit ek net 'n 9 in en 'n 10 daar. Dan werk hy presies dieselfde uit as wat jy die leenbasis gaan doen. Dis maar net om tyd te spaar. Hier is 'n som wat bietjie groter is, 3000 minus 1234. Ons gaan skryf hom mooi onder mekaar en ons trek hom af. Dan gaan ons sien dat ons kan nie heel regs begin nie. Dan moet ons vra vir die maatjie langsaan. As hy ook nie het nie, maatjie langsaan, as hy ook nie het nie, ja, 'n maatjie is wat het. Ons leen by hom. Dan bly enetjie oor, 2 oor, ekskuus, en dan gaan enetjie oorgaan na die volgende deeltjie toe, so dan ons 10 daar, gaan by hom leen, dan bly daar 9 oor, gaan enetjie oorvat, weer 'n 10, ons gaan nie met hom eerste nie, ons leen enetjie daar, en heel laaste gaan ons dan 'n 10 hê. 10 minus 4 gee vir my 6, 9 minus 3 gee vir my ook 6, 9 minus 2 is 7, en 2 minus 1 is 1. Weer eens, as ons 'n kort pad gebruik, baie eenvoudig, ons gaan leen klaar heel links, en ons sit 9's in totdat ons by die laaste een kom, en daar sit ons 'n 1 in. 10 minus 4 is 6, 9 minus 3 is 6, 9 minus 2 is 7, 2 minus 1 is 7. Jy sal sien die antwoord is presies dieselfde. En dan gee hulle baie keer groot somme, soos hierdie 30.000 minus 12.345, maar presies dieselfde beginsel geld, maak nie saak hoe groot die som is nie. Dit voel baie keer asof 'n mens oorweldig word deur die grootte van die getal, maar die beginsel bly dieselfde. Ek begin heel regs, en so gaan ek deurgaan by my maatjies leen, tot heel links, so dan leen ek enetjie daar links. Natuurlik, as ek 1 hierso gaan sit, gaan ek weer leen, dan bly daar 9 oor, enetjie daar sit, ek gaan weer leen, bly daar 9 oor. En so gaan jy al die padde doen, totdat jy by die laaste 0 kom, en daar is die enetjie nou wat daar oorbly. 10 minus 5 gee vir my 5, 9 minus 4 gee vir my 5, 9 minus 3, 6, 9 minus 2 is 7, en 2 minus 1 is 1. Natuurlik kan die kortpad ook gebruik word vir hierdie som. Ek gee net uit, want die plek is vir my bietjie klein. As ek my 30.000 daarbo het, Ek leen het enetjie daar, en al wat ek dan doen is ek vul my 9's in tot by die laaste een, en daar so is dan 'n 1. 10 minus 5 is 5, 9 minus 4 is ook 5, 9 minus 3 is 6, 9 minus 2 is 7, en 2 minus 1 is 1. Nou ek hoop hierdie help vir jou, want dit is normaalweg 'n vraag wat in 'n toets kom van graad 4 tot graad 7. En ek hoop jy gaan dit kan toepas. Wees net versigtig, haal diep asem en begin heel links. Baie dankie dat jy aandagtig geluister het. Tot die volgende keer.